Well, Hollard Hearts Foundation Road Race. We are here and I'm joined by the team from South Africa that just dominated the inaugural race. Team Tsenolo, all the way from South Africa, came in first place. Just give us a short introduction and tell us how you enjoyed the race. So my name is Christian Klopper. This is my first time racing on the road here in Namibia. And yeah, I'm honored to be here with the whole squad. We really enjoyed it out there today. It was nice to ride on the newly built roads, and yeah, we struggled. It was quite a fight to get away in the start. The Hollard guys really made it difficult, but eventually the elastic snapped, and me, Gustav, and Reinhard managed to get away, and we just built our lead. And yeah, I stayed away until the end. Okay. Same from you, a short introduction. How did you enjoy the route, and did you guys find it difficult at some point, or like, ja, het julle die route bietjie swaar gevind? Kan ek maar Afrikaans praat? By all means. Nee, ag, het was lekker geweest. Dankie vir Hollard en almal wat die reis opgestel het. Het is baie lekker om in Namibië weer te wees. Ek geniet die plek. Jy weet, Suidwes-Afrika is 'n lekker plek. Yes. Maar ja, is baie dankie vir julle. Dit was 'n lekker reis geweest. Ek voel ons moet meer van dit doen. Dalk so 'n bietjie verder sal ook lekkerder wees. Maar nee, ag, dit was goed geweest. Die manne is sterk, oefen hard. Die span het 'n groot goal vir volgende jaar en die volgende 3 na 5 jaar. So die werk wat ingesit word begin daarom afbetaal. En ja, ek is bly om hier te wees en ek is bly om deel te wees van die span, en ek wil net dankie sê aan die span ook, want sonder hulle sal ons nie kan reis nie. Okay, een ding wat jy vergeet het om te sê was jou naam. Ek het nie dit gekry nie. Ja, ek is Gustav Basson. Gustav Basson. Okay, ons gesels met hierdie man ook hierso, deel van die span. Vertel ons bietjie, hoe was die reis en hoe was die roete vir julle? Ja, was baie lekker. Ek was hier in 2011 met die Afrika Kampioenskap in Windhoek op die pad gewees. So my tweede wedren hier op die pad in Windhoek. So dit was baie lekker en baie dankie vir Hollard dat julle ons uitgenooi het hiernatoe, en is altyd lekker hier in Windhoek. Baie dankie. Okay, route-wise aan die begin was het soos die ander man gesê het, was het 'n bietjie tight, maar waar het julle begin die gap create? Ja, die route was baie mooi, verskriklik mooi paaie, nuut geboude paaie, so baie nice. Maar ja, die Hollard ouens het bietjie ons gereis vandag, so hulle het dit bietjie moeilik gemaak vir ons in die begin, en na ruk het die drie van ons weggekom, en ja, van daar af was dit maar 'n spanpoog en lyn toe gewees. Okay. Nee, weer eens geluk manne. Baie dankie. My naam is Reinhard Jans van Rensburg. Yes, voor ons vergeet. Okay, is reg. Cool. There you have it. Hollard Hearts Foundation Road Race. It's on. We have more interviews coming your way. This guy is finishing the top 3 of the 100 kilometers. So hang with us and we'll be back with more. Okay, thanks guys.